Vergewe my vir my sondes, Here. Ek's gesond, ek lewe despite omstandighede. Ek verstaan soms in die lewe voel dit dat alles te veel is, dat my hart baie seer is, maar nou maar wat, ek hanteer dit. So dankbaar dat die kerk my aangeneem het. Ek is mens, ek kyk voort. Wat worry jy van my verlede? Ek maak my eie keuse. God in die sente het my uitgehaal waar ek gewees het. Nou het ek flair, dat sy kan hard bro, wat ek voel vere. Ek sien 'n crowd, hulle skree my naam, almal sing saam, my fans gaan te kere. Ek's nou 'n master van my craft, want ek was 'n lede. Die ou ek is frik, hy's pas oorlede. Ek soek 'n chandelier in my huis as die centerpiece. My listeners hou van my service, I was sent to please. Ek succeed, consistency is key. Hoe kan ek deal met die next man se kak, like ek soos die human centipede? Om elke aand te bid is hoe ek gecope het. Week uit in die stilte, maak die saak of mense notice. Ek is ernstig of ek smile op my foto's, want ek weet ek het net een shot om te vat, so ek focus, ek focus. Ek focus op myself. Doen dit alleen en depend on no one else. Kan nie afluister nie as ek en God gesels. Net hy ken my hart, ek ken myself.